Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie dag saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Ek hoop julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ek bid vir ons. Here, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus vanaand. Here, baie baie dankie vir alles waarmee U ons geseën het vandag. Liewe Here, baie baie dankie vir al die voorsiening uit U hand. Here, baie baie dankie vir alles wat ons in staat was om te kon doen. Dankie, liewe Here, vir nuwe geleenthede. Liewe Here, dankie vir nuwe dinge wat oor ons pad kom. Here, baie dankie dat U elke oomblik saam met ons is. Here, ek bid vir my boetie en sissa wat bevoorreg is om vanaand 'n nag van rus te ontvang. Ek bid, Here, dat elkeen van hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus, en ek bid vir kalmte en rustigheid oor elke een vanaand, Here. Ek bid dat hulle geen drome van ontsteltenis sal hê nie, Here, maar eerder drome van blydskap. Here, ek bid in Jesus naam dat daar niks sal wees wat hulle gaan hinder vanaand om te slaap nie, maar dat hulle nagrus soet sal wees, Here. Asseblief, Vader. Vir elkeen wat werk, Here, sê ek vir U baie dankie vir wat hulle opoffer om te kan werk. Tyd saam met hulle families. Dankie, Here. Ek bid vir U guns oor elke boetie en sissa wat werk vanaand, Here, oor hulle werk, oor hulle gesondheid. Liewe Here, bid ek dat U goedheid sal heers. En my gebed is ook, Here, dat U hulle sal versterk deur hierdie aand in Jesus Christus naam. Liewe Here, sal U asseblief elkeen beskerm deur vanaand en veilig hou waar hulle ook al hulle self bevind. En Here, dan bid ek vir elke selgroep wat bymekaar kom binnekort. Ek bid, liewe Here, dat U elkeen veilig by hulle bestemming sal bring. Ek bid dat U die middelpunt sal wees van elke bespreking, dat U die middelpunt sal wees van elke groep. Liewe Here, ek bid dat die aanbiddingstyd, liewe Here, iets in elkeen se harte sal oopbreek. In Jesus naam vra ek dat die woord wat bedien word, liewe Here, harte sal aanraak, lewens sal verander. En ek bid, liewe Here, dat daar orde sal wees in elke groep. En ek vra dat U teenwoordigheid, 'n soete geur in elke vertrek sal loslaat. Asseblief, liewe Here, ek bid vir U salwing oor elke byeenkoms. In die wonderlike naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. Julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Wees geseënd tot môre toe. Totsiens julle.